Ai baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons kyk hierdie kwartaal na Samuel Christus se die smal kruis en ons is hierdie week by les 12 Sterwend soos 'n saadjie. En ons les vir vandag van donderdag 15 September is Plaasvervangers. Ons geheteksvers vir hierdie week vind ons in Johannes 12 vers 24. In die Nuwe Lewendige Vertaling lees dit soos volg: Ek verseker julle, as 'n grankorrel nie in die grond val en sterf nie, bly hy net op sy eie bestaan, maar as hy sterf, lewer hy 'n groot opbrengs. Johannes 12 vers 24. Ek lees weer. Ek verseker julle, as 'n graankorrel nie in die grond val en sterf nie, bly hy net op sy eie bestaan, maar as hy sterf, lewer hy 'n groot opbrengs. Johannes 12 vers 24, Nuwe Lewende Vertaling. Kom ons begin met gebed. Hemelse Vader, baie baie dankie vir nuwe lesse, nuwe dag. Dankie ons Here dat ons weer die geleentheid het, die vermoë het om u woord saam te studeer. Ons bid Vader asseblief dat u Gees ons sal lei in hierdie les van vandag in Jesus se naam. Amen. Ek wil net herinner druk asseblief die duimklop knoppie en gesels met ons in die kommentaar gedeelte hieronder. Deel ook asseblief dit met u vriende en as u dit nog nie gedoen het nie, druk asseblief die subscribe knoppie en ook die klokkie sodat u in kennis gestel kan word wanneer ons die volgende program oplaai. Ai, goeiedag. Baie dankie dat jy saam met ons inskakel vir vandag se les. Vandag se les is laat. Ehm um, want ons het vroegoggend het ons load shedding gehad tot so 12:007 of tot 7:00 se kant. En ehm um, ek het net begin. Ek was besig om die opname te doen toe gaan die krag af. Ek kom met uister gewerk en ons het amper die hele dag sonder krag gesit. Ek kry nou eers kans. Ok, is nou hierso ehm uh, 10 minute voor 7 in die aand wat 'n kans kry om hierdie les op te neem van vandag. So ons vra om verskoning. Miskien moet ons kyk na op 'n manier wat ons miskien uh, solar panels kan opsit op op 'n manier eh uh, inverter dat um, ons stoeie nog steeds kan aangaan as daar so ietsie gebeur, want ons het glad geen kennisgewing gekry of enigiets nie. En en dit maak dit nogal moeilik want ek is maar besig hierdie dag met my werk ook. So het julle enige voorstelle wat ons kan doen? Ek hoor graag van u wat julle kan voorstel wat ons kan doen dat ons nog steeds krag het hierso in ons uh, ateljee, um, in ons kantoor sodat ons kan aangaan ongeag wat Eskom doen. Ehm um, so gesels met ons enige voorstelle. Ehm um, ek hoor graag van u. Kom ons gaan nou na vandag se les. Toe. Ons is by ehm um, Uh, donderdag 15 September plaas vervangers. Nou gister het ons gesien dat onderwerping aan God se wil ondermyn kan word. <coughs> Ekskuus. As ons op ons eie krag probeer staat maak, ons eie verbo. Maar 'n mens kan egter ook op plaas vervangers vir God probeer staat maak, soos in tye van depressie kan ons miskien inkopies as 'n opbeermiddel gebruik of die najaag van roem party mense sal ehm uh, as hulle probleme met hulle lewensmaat het, intimiteit soek by iemand anders. Ter. Nou baie van hierdie dinge kan seker maar verligting bring van die druk, maar dit los nooit die probleem op nie. En ook leer 'n mens nie hoe om die situasie volgende keer beter te hanteer nie. Ons het bonatuurlike hulp nodig, hulp van God af. Want so dikwels maak ons staat op plaasvervangers in plaas van op die Here. Nou die lesie gee vir ons drie sulke plaasvervangers. En die eerste eene is om jou op menslike logika of ervarings van die verlede te beroep terwyl jy inderwaarheid nuwe insig van bo nodig het. 2. Om van 'n mens se probleme te probeer vergeet terwyl hulp van bo beskikbaar is. En 3. Om beide die werklikheid en God te probeer ontvlug terwyl jy juist in gesprek dit sy almag behoort te tree. Nou hier help Sagria ons om reg te fokus om nie deur plaasvervangers verlei te word nie. Die Eselite was vir jare lank in ballingskap gewees en na 70 jaar het hulle teruggekeer uit Babelon uit in Jerusalem gekom het hulle dadelik begin met die herbouing van die tempel, maar gedurende die herbouing van die tempel het hulle ongelooflike baie teenkant aangeraak. Ons lees daarvan in Esdra 4 tot 6. Dit is in hierdie tyd dat Sagaria 'n boodskap van bemoediging vir Siri Babel bring, die projekleier. Ons lees dit in Sagaria hoofstuk 4 en ons vra, wat bedoel die Here in vers 6? Kom ons kyk, Sagaria 4. En die engel wat met my gespreek het, het teruggekom en my gewek soos 'n man wat uit die slaap opgewek word. En hy het vir my gesê: "Wat sien jy?" Toe antwoord ek: "Ek sien daar 'n kandelaar, reentemaal van goud, en sy oliekant bo-oor hom en sy sewe lampe op hom. Telkens sewe aanvoerbybeloop na die lampe wat bo-oor hom is. Ook twee olyfbome langs hom, een aan die regterkant van die oliekant en een aan die linkerkant daarvan." Daarop het ek begin spreek en aan die engele wat met my gespreek het gesê, "Wat beteken dit, my Heer?" En die engeel wat met my gespreek het, antwoord en sê vir my, "Weet jy dan nie wat dit is nie? Of wat dit beteken nie?" En ek het gesê, "Nee, my Heer." Toe antwoord hy en sê vir my, "Dit is die woord van die Here aan Seribabel, naamlik: Deur die krag, ekskuus. En dis nou ekskuus, ek gaan nou, nou weer lees. Dit is nou vers 6 wat hulle sê ons moet kyk, wat bedoel die Here hier sop? Toe antwoord hy en sê vir my: Dit is die woord van die Here aan Seribabel, naamlik: Nie deur krag of deur geweld nie, maar deur die Gees, sê die Here van die leerskaring. Vers 7: Wie is jy, Grootberg? Voor Seribabel sal jy tot 'n gelyke word, en hy sal die slytsteen te voorskein bring onder uitroepe van genade, genade oor hom. En die woord van die Here het tot my gekom en gesê: Die hande van Seribabel het die fondament van hierdie huis gelê, en sy hande sal dit voltooi. Dan sal jy weet dat die Here van die leerskar aan my na julle gestuur het. Want wie ver, uh, verag die dag van klein dinge terwyl daardie sewe die, die oog van die Here wat die ganse aarde deurloop met blydskap die skietdood aanskou in die hand van Siri Babel. Daarop het ek begin spreek en aan hom gesê, wat beteken hierdie twee olyfbome aan die regterkant van die kalendelaar en aan die linkerkant daarvan? en ek het toe nogmals gespreek en hom gesê wat beteken die twee olyftakkies aan die kante van die twee goue pipe wat wat goud uit hulle laat uitstroom toe antwoord hy my en sê weet jy nie wat dit beteken nie en ek het gesê nee my heer dan hy sê dit is die twee gesalfdes wat by die Here van die ganse aarde staan sjo dit is nogal interessante hoofstuk hierdie ek het nog meer vrae en antwoorde maar um, Daarlike praatad hieroor van die Heilige Gees. As jy mens kyk hoe die res van die Bybel ook die olyfolie, die olyfkanne, die olyfboom gebruik as verteenwoordiging van die Heilige Gees. Maar die vraag wat hulle vra, of twee vrae wat hulle vra is, watter invloed kan die Heilige Gees op die voltooiing van 'n bouprojek hê? <coughs> Ekskuus, watter invloed kan die Heilige Gees op die voltooiing van 'n bouprojekie. En die tweede vraag is wat leer 'n mens hieruit oor die verbankte in die Heilige Gees en die praktiese dinge wat ons aanpak. Nou ek het 'n paar verse hierop waar die Heilige Gees betrokke is in die praktiese die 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 die, die fisiese dinge in die wêreld. En ons praat van 'n bouprojek wat van die skepping Genesis 1:2 lees ons en die aarde was woestyn leeg en duisendles was op die wêreld vloed en die gees van God het gesweef op die waters. So sien ons met die skepping van die aarde was die Heilige Gees betrokke geweest. En dan lees ons Matteus 1:20 met die geboorte van Jesus was die Heilige Gees betrokke, maar terwyl hy dit in die gedagte gehad het, verskyn daar 'n engel van die Here in 'n droom aan hom en sê: "Josef, seun van Dawid, Wees nie bevrees om Maria jou vrou by jou te neem nie want wat in haar verwek is is uit die Heilige Gees. So Jesus is gebore uit die Heilige Gees. Ehm um, en dan eh uh, Lukas op verwek deur die Heilige Gees. Dan Lukas 3 vers 22 lees ons en die Heilige Gees het in liggaamlike gedaante soos 'n duif op hom neergedaal en 'n stem het uit die hemel gekom wat sê u is my geliefde seun oor wie ek welbehaag het. En so sien ons met die salwing van Jesus as ons Messias was die heilige gees ook betrokke geweest. Ja, Lukas, dit was Lukas, 3 vers 22. En dan sien ons in Markus 3 vers 22 waar die skrifgeleerders uh die volgende sê in die skrifgeleerders wat van Jerusalem af gekom het, het gesê hy het Beelzebub en deur die owerste van die duiwels dryf hy duiwels uit. So hulle sê die hierdie wonderwerke wat Jesus doen, doen hy deur die bose gees. En kyk wat sê Jesus vanaf vers 28 van Markus 3. Hy sê voorwaar ek sê vir julle al die sonde sal mensekinders vergeef word en al die lasterlike wat hulle mag uitspreek. Uh, maar wie dit die Heilige Gees gelaster het, het geen vergifnis tot in ewigheid nie, maar is skuldig aan die ewige oordeel, omdat hulle gesê het hy het 'n onreine gees. So hy het nie onreine gees gehad nie, dis deur die onreine geeste wat hy want Jesus die, uh, wonderwerke het, die, die wonderwerke gedoen het, maar hy het die wonderwerke gedoen deur die Heilige Gees. Weereens sien ons waar die Heilige Gees betrokke is in die fisiese dinge van die wêreld. Deur die Heilige Gees het Jesus die genesings gedoen. En dan lees ons ook in 1 Petrus 3:18, want Christus het ook eenmal vir die sondes gely. Hy het die regverdige vir die onregverdige is om ons tot God te bring. Hy was wel gedood is na die vlees, maar lewend gemaak deur wie deur die Gees. Jesus is opgewek deur die Heilige Gees. En so sien ons die vraag wat hulle vra. Wat leer 'n mens hieruit oor die verband tussen die Heilige Gees en die praktiese dinge wat ons aanpak? Die Heilige Gees is beslis betrokke in ons praktiese dinge in 'n bouprojek van 'n tempel. Nou interessant genoeg, ehm uh, God het nie die oppositie teen die bou van die tempel voorkom nie. Hy het nie die oppositie weggevang nie. Hy het ook hierdie spanning wat syre Babel ervaar het net weggevang nie. En dit sê vir ons dan dat die Here ons nie altyd teen teenkanting beskerm nie. Wanneer dit wel kom, kan die Here dit as 'n smeltkroes gebruik om ons te suiwer. Sodoende leer ons om op God te vertrou. Ons vra dan aan die einde van die dag, lees ons volg. Wat is jou onmiddellike reaksie wanneer spanning sy opwagting maak? is dit kos van televisie of gebed wat van onderwerping aan die Here. Let op jou antwoord. Wat sê dit vir jou en gaande jou lewe en die dinge wat jy dalk moet leer of in watter opsigte jy moontlik moet verander. Ehm um, ek sluit af met met hierdie gedeelte wat vir my so mooi is in Psalm 44 en dit sluit vir my baie mooi aan by eh uh, Sagaria 4 in vers 6 waar dit sê nie deur krag of deur geweld nie maar deur my gees sê die Here van die leërskare en julle weet dit is ook hoe ons in hierdie laaste dae gaan deurkom nie deur krag of deur geweld nie maar deur die gees van die Here en hierdie is so mooi en ek sluit homie af by Salomo 44 vers 4 5 en 6 want hulle het die land nie deur hulle swaard in besit geneem nie en hul arm het nie die oorwinning gegee nie maar u regterhand in U arm in die lig van U aangesig omdat U ewelbeha in hulle gehaat het. U self is my koning o God. Gebied die oorwinninge van Jakob. Deur U sal ons ons teestanders omstoot en in U naam sal ons hulle vertrap wat teen ons opstaan. Kom ons bid. Hemelse Vader, dankie dat U ons hier oorwinning gee oor die bose magte in die lig. Dankie Here dat ons nie nodig het om te veg om vrede te slaam, om oorlog te voer nie, want Here U is die een wat vir ons intree in hierdie oorlog. Want Here sonder U sou ons tog nooit kon oorwin nie. Baie dankie Here dat ons op U kan staatmaak. Baie dankie Here dat U ons God is. Help ons asseblief om te vertrou op U en nie op ons eie magte nie. Wees met ons asseblief hierdie res van hierdie dag tot ons weer bymekaar kom in Jesus se naam. Amen. Datsai, baie dankie dat julle saam ons ingeskakel het vir vandag se les. Weerens jammer dit is bietjie laat, maar as gevolg van Eskom kon dit nou nie anderser gewees het nie. Maar asseblief gesels met ons. Ehm um, watter oplossing dink julle kan ons hê? Ehm um, om om hierdie probleem op te los wat ons nie afhanklik is van Eskom om hierdie boodskappe uit te dra nie. Ehm um, ons, ons hoor graag van u. Baie dankie vir elkeen se ondersteuning, die duisend knoppie en dankie ook vir julle gebede. Tot volgende keer rotsryke see